Ek moes net vandag hierdie video doen, want baie mense het my gevra na verlede week se video. Ons was so jammer om te hoor dat julle julle huis moes verkoop. En ek het net besef, joh, ja, wag. Dit is eintlik 'n getuie. Toe ons begin kyk het na plekke, kon ons nêrens 'n plek kry wat ons behoeftes voorsien nie, nêrens nie. Ons het seker 6 maande gekyk, dink ek. En ons het die dag toe sien ek op 'n platform sien ek toe 'n plekkie en ek vra vir die agent. Ek sê vir die agent, "Luister, kan ons gaan kyk na die plekkie?" En hy sê toe, "Ja, is reg, maar die een wat jy wil na gaan kyk is nie beskikbaar die mense nie, maar hier is 'n ander een in dieselfde plek." Ons sê toe ja. En terwyl ons wag vir die hek om oop te gaan, toe ek en my man ons koppe draai na die linkerkant, toe staan 'n huis wat 'n uitbeelding het van 'n Lion of Judah met 'n groot kroon en onder staan Psalm 91. Die plekkie gekyk en maar vrede gehad en ons het toe die 'n offer ingesit, want ons het gesê dit is waarvoor ons kan koop in ons goedjies en my man sê vir my, "Hoorie, maar alles is nou goedgekeur." Maar hy weet nou nie, wat moet hy nou sê? Gaan ons aan of gaan ons nie aan nie? En ek sê vir hom, want ons het 'n subject to gehad en ek sê toe vir hom, "Weet jy wat, daar's soveel guns op die nuwe plek. Maar ek wil net," ek sê vir hom, "kom ons wees bold en ons haal die subject to af." Wat ons toe afgehaal het. Onthou, ons huis is nog nie verkoop nie, maar ek het vir die agent gesê by ons ou plekkie, ek het gesê, "Jy sal die agent wees wat vir die almal vertel hoe die Here vir hierdie kliënte van jou deurgekom het." As daar een ding, want ons het baie resistance gehad. En dit het vir my net weer eens sê, en ek was half het ek gestoei met hierdie ding en gesê, "Here, maar nou weet ek nie, U het ons regtig na hierdie plek toe gestuur. Hoekom het ons al hierdie resistance?" En ek het net weer eens besef dat as ons so baie resistance het, daai teenkanting, dan moet jy weet jy is op die regte plek.